Goeiedag en welkom terug by Koelbloedig, cool 'n potsendingreeks oor werklike misdade in Suid-Afrika. Ek is Marus Kanani en in hierdie reeks gaan ek met verskeie private forensiese kenners gesels oor sommige van die meer opspraakwekkende en dikwels omstrede sake wat hulle al hanteer het. Ons gesels oor wat doen 'n forensiese kenner, hoe rekonstrueer jy 'n misdaadtoneel en hoekom is dit nodig? Ons kyk ook na hoe gemaak as bewyse reeds verlore gegaan het of as 'n toneel hopeloos vertrap is. Hierdie week gesels ek met oudpolisieman en forensiese deskundige Lukas Visser wat destyds gehelp het om die sluipmoord op die SAKP-leier Chris Hani te ondersoek. Visser gesels ook oor die tipe sake wat jare later steeds by hom spook. Luister gerus saam op YouTube, Apple Podcast en Spotify. Geselsaam vra vrae en skakel elke week in vir episode van Koelbloedig. Goeie cool bloederige gesels ons met oud luitenant kolonel Lukas Visser, 'n forensiese deskundige met meer as 38 jaar se ervaring in die Suid-Afrikaanse polisie diens. Lukas, baie welkom by ons. Baie dankie, Miriska. Dit is my voorreg om hier by julle te wees vanoggend om te gesels oor al die sake en my lobaan. So baie dankie vir die uitnodiging. Ons is net so opgewonde Lukas. Lukas, jy werk vandag aan die private sektor. Jy is ook deel van Wesco waar jy as 'n forensiese konsultant werk. En jy is natuurlik ook 'n forensiese deskundige en jy spesialiseer in vuurwapenontleding en sakreg. Dis korrek, maar dis skaam. My vakgebied is eintlik forensiese ballistiek, soos dit ons ook maar noem. So dit is maar alles wat te doen het met wapens en ammunisie en die ondersoek van van skietvoorvalle by kriminele sake. En dis dan wat jy ook in die polisie al die jare gedoen het. Dis korrek, ek was so in totaal so 39 jaar in die polisie gewees waarvan ek 37 jaar by die forensiese laboratorium gespandeer het in die ondersoek van wapenverwante moorddade. En wat doen jy vandag by Wesco, Lukas? Ek is basiese konsultant vir Wesco Forensic Services. So ons ondersoek maar basies ook nou meermaals vir die verdediging. Uh, ons kyk na na die sake so die verdediging nader ons ons doen maar privaat ondersoeke om te kyk of die uitslaaf van die laboratorium en ander forensiese uitslaaf korrek is so ja die, die feit van die saak is 'n persoon moet ma, moet, uh, is mos moet altyd nog nog steeds uh, objektief so die grootste enkele aspek van 'n uh, privaat diskundige is om altyd maar nog steeds uh, heel objektief te bly in die uitspraak van sake. Ja, met ander woorde, jy gee jou verslag, dit tel nie noodwendig in die guns van die persoon wat jou aangestel het nie. Dit is julle bevindinge en hulle moet besluit of hulle dit hof toevat. Dis korrek, die verdediging is nie altyd te vind daarmee nie, so baie keer kyk hulle maar met groot oë na jou as jy sames staatse diskundige stem. Maar ehm um, as privaateskundige, soos ek gesê het, is dit belangrik om objektief te bly. Die privaateskundige gee ook help natuurlik ook die hof nie noodwendig 'n sekere party of die beskuldigde om die beskuldigde los te kry of uh, onskuldig te bevind nie, maar dit is van belang om objektiewe wetenskaplike getuienis te lewer en meestal van die tyd uh, moet dit help dit die hof. Vandag gesels ons oor sekere een van die grootste Slypmoordsaake in Suid-Afrika en dit is die slypmoord van Chris Hani. Nou Chris Hani was die voormalige sekretaris-generaal van die SACP en hoof van Umkhonto weSizwe en hy is op 10 April 1993 vermoor en dit was dan nou Janus Vallus en Clive Tobiloos wat vir sy moord gefonnis is en Clive Tobiloos is intussen in oorlede en en ons weet ook um, Janus Vallus is onlangs op parol vrygelaat. So ek wil asb lief met jou oor jou betrokkenheid by hierdie saak gesels Lukas. Ja, daar is natuurlik so met die parool ondersoeke net vir die luisteraars in te lig. So die parool ondersoeke telke male by wanneer hulle se parool ondersoeke, het die familie weer eens vir Wallace gesê hy met die waarheid praat. So dit blyk dat die familie nog steeds dink dat daar ander persone betrokke was, ander mense behalwe Glyf Wlos. So dit lyk of dit blyk of daar die familie nog steeds dink soos so wat ons ge, ge, gesien het by die paroolaansoeke dat die familie nog steeds dink dat daar ander persone betrokke was. Ja, hulle het ons gevra, hulle het onlangs gevra dat die ondersoek weer voortgesit word. Dis 'n baie ou saak en maar dit is ook maar 'n saak wat telke male weer na vore kom. As ons self kyk na 'n nou paar opskrifte wat ek nou onlangs gaan lees het, Winnie Wassegat is 'n mouse-popener politician after Nelson Mandela. Who went to become the country's first black president in 1994. So hy hy sou uh die voormalige president Nelson Mandela opgevolg het. En as ons ook daarna kyk, um in die hierargie van van die mense of van van die beweging sou Chris Hani se verwydering uit die hierargie natuurlik ook ander persone in die, in die ANC en SKP bevoordeel het. So dit is natuurlik ook 'n uh, waar wat die verminise se oogwenke ook natuurlik lig telke male is as uh die beskuldigde ehm um, natuurlik aangeskou gedoen het vir proerol aansoek. As ek nou so na nou jou luister Versoon ek reg dat jy ook dink hulle het rede om te vra dat die ondersoek voortgesit word. Dink jy, dink jy daar's goeie gronde daarvoor? Ja, as ons natuurlik weer kyk, ehm um, hulle sê altyd die geskiedenis herhaal homself telke male. So as as ons ma, ma kyk wat wat nou op die stasie ook die politieke verwikkelinge wat wat ons nou mee sit op die oomblik mee sit in, in Natal veral met die terugkeer van van ou president uh, Zuma, dan dan kan ons verstaan waaroor die familie natuurlik nou onrustig is. In die aard van die saak blyk dit lot Walus 'n edikans gehad. Hy hy sou waarskynlik as hy vroeg moelik kommentaar gelewer het of of mense se name genoem kon hy waarskynlik al 10 jaar of vroeër op rool gegaan het. Maar dit blyk dat, dat hy telke male die waarheid praat en dit is blyk my dit is maar die waarheid. Die mense wil graag hê dit moet 'n komplot wees en nie net 'n gewone moord gewees het nie. Kom ons gaan 'n bietjie terug na 1993 toe Lukas Yebo, Chris Hani um, vermoor, dit is groot nuus. Hoe het jy by die saak betrokke geraak? Goed, ja, ek was op op die staan 'n jong analis geweest. Ek het klaargemaak my opleiding as 'n forensiese analis. En die ou manne was nie meer analis geweest om by betrokke te raak by die saak en nie. So, ehm um, ek was maar die beste persoon uh, die beste persoon om die saak te gaan doen se so gesien dit is geweldige druk gewees op op die analiste en ook asook die polismanne aan die een kant was dit basies nog so uh, so wat die mense van my gesê het op daai stadion dit is ons vyand wat wat jy nou uh, beskerm of witso moordie na nou ondersoek en die mense wat die, wat die persoon vermoor het het dit gesien uit uit 'n oogpunt van van hulle uh, probeer die bestil of die syfkantse die bestil ons ons land beskerm teen teen die mense wat wat basies kommunisties was. En wou nie die ondersoek jou geneem wat was jou rol? Ek het die toneel gaan ondersoek. Was eintlik 'n een baie eenvoudige ondersoek. Dit was nie baie gekompliseerde ondersoek nie. Ehm um, die, uh, die persoon het die persoon het die oordener genader, uh vuurskoot geskiet en die persoon was kort daarna, was die persoon gearresteer gewees met die wapen? Ek het gekyk na die Maar die vier uh gefuurde do, doppies wat op die toneel gevind was, het ek vergelyk met die wapens wat wat by hom gevind was en die vier doppies was was positief geweest en daar was ook 'n paar koels geweest. Ehm um, ek dink ons het uh, so iets soos 3 koels wat wat ons uh, terugherwin het ten opsigte van die oordener meneer Krasani. So ek het die die bewyseke vergelyk met met die wapens en dit was gelukkig positief geweest en in baie gevalle praat ons van onbepaald. So in baie gevalle is daar eenvoudig net nie genoeg merke op die koels en doppies nie. So dit was my een een van my vre, grootste vreese gewees dat die bewysstukke so gesê dit was was 'n baie belangrike saak geweest. My bevinding sou natuurlik ook as die bevinding onbepaald was of negatief was, sou die bevinding natuurlik ook by, in in die buiteland gaan gaan herondersoek word. So die daar was baie druk op ons geweest om uh natuurlik wetenskaplik en asook uh, politiek druk gewees om om die saak so so goed as moontlik af te handel en so korrek as moontlik te doen. En wat het julle alles bevind tydens hierdie ondersoek Lukas? So my my bevindings was basies gewees dat die koels en doppies wat op die toneel die gefeuerde koels en doppies wat op die toneel gevind was was in ek dink dit is was, was bewys dat een in, in die hof gewees dit dit is die die beretta pistool uh ek skius tog 'n Weser Z88 pistool. Die pistool was by die lugmag gesteel gewees op 'n stadium. Daar was 'n aantal pistole gesteel en die pistool wat in die moordsaak gebruik was, is een van die pistole wat destyds gesteel was by die lugmag basis. So die pistool was uh gelukkig wat wat uh, by die geluk die bevindings of die merke wat op die doppies was, baie positief baie uh griek op maklik positief bevindbare daar is baie goeie uh, prominente merke gewees so ek kon daaraan slaag om baie goeie identifikasies te maak dit was oorloopend positief uh, identifikasie geweest so daar was geen twyfel daaroor geweest nie verduidelik my van hierdie merke wat jy sien en hoe jy dit doen hoe verbind jy hierdie patroon met hierdie vierwapen Elke wapen het unieke merke. Dit is basies soos die vingerafdrukke van 'n mens. Elke wapen het ook unieke merke. As gevolg van die hoe die wapen vervaardig is, na die tyd een persoon maak sy wapen mooi skoon, daar is sand in die loop, so die wapen tel voortdurend, tel die wapen nuwe merke op. So elke wapen is uniek. So waar 'n persoon nou natuurlik op 'n doel skiet, word die dope serwin en die koel serwin in die geval wat skoots uit die liggaam uitverwyder gewees en so word wanneer ek die wapen dan terugkry gaan skiet ek natuurlik toetse word daar toetse geskiet toetskote geskiet met dieselfde wapen of met die uh, verdagte wapen asook met dieselfde tipe van ammunisie en dan word die bewysstukke en die toetse op 'n vergelykingsmikroskoop dit is 'n mikroskoop wat hy werk basies soos 'n verkyker jy sien beide beide beelde of beide be, die bewysstuk en die toets word natuurlik kan uh, kan kan die analis op op dieselfde tydstip sien en so vergelyk mens dan die merke die ooreenstemmende merke op die op die bewysstuk dopie en asook die eh uh, die toetsdopie. Dan kom jy tot 'n positiewe bevindings of 'n negatiewe bevindings soos gesê daar's ook baie keer is die as jy bewys ek beskadig dan die diskindig maar noodwendig bevinding van onbepaald uitbring wat waarvan die hof natuurlik nie hou nie want dan dan weet die hof nie of waars die persoon nou betrokke by die waapenoorwas hy nie so ons probeer dan so ver as moontlik ehm um, wegbly by onbepaalde uitslaa want dit help niemand nie In 'n sekere uiteraard makliker as jy die wapen het wat in die moord gebruik is, want ek dink baie keer dan kry mens hierdie vuurwapen en dan moet jy, hoe werk dit dan? kyk jy dan wat moontlik gebruik kon word omtrent bepaal watter patrone, wat se tipe vuurwapen moontlik gebruik is om hierdie moord uit te gevoer het? Hoe werk dit? Dis korrek Maruska, ons praat van klasmerke. So in geval waar die verdagte wapen nooit teruggevind word nie. En dit dit is omtrent in sekerlik in 80 of 60% gevalle 60 tot 80% gevalle is dit wel die geval 'n persoon word geskiet en daar word nooit 'n wapen teruggevind word nie. Uh so daar word nooit 'n wapen teruggevind word nie uh en sodoende word die watspraak van uitstaande sake so die koels en dopies word op 'n stelsel geplaas. Dit is die i-be stelsel. Dit is 'n identifikasie stelsel sodat die koels en dopes word ingeskakel of ingeskandeer op 'n rekenaarstelsel en waar so 'n wapen dan enige plek in Suid-Afrika teruggevind word, word die toets op die weer eens op die stelsel geplaas en sodoende kan kan 'n wapen opgetel word as die betrokke wapen wat wat, wat betrokke was in 'n skietvoorval voorheen. En in hierdie geval was Janos Valus wat 'n Poolse immigrant was, hy sou redelik vinnig vasgetrek, ehm um, nadat Krishani vermoor is en die wapen was nog in sy besit gewees het, jy vroeër gesê. Sal ek by die ongeluk, ek sal nou kom by die wat gebeur het. Ehm um, Krishani of die oorledene het waarskynlik aan draf of loop by 'n swepak aangegaat. Hy het in sy oprit voor sy motorhuis uh dit is basies motorhuis is in die regterkant en en die deur was in die linkerkant Chris Hani of die redene net het, het waarskynlik daar was koerant afgelewer die oggend die oggendblad ochend, of 'n oggendkoerant het in die uh sy oprit gelê Chris Hani het ingestap of van buite afgekom uit die koerant gesien en hy het waarskynlik uh my 'n trajectbeperking wat ek gedoen het van die van uh, die, die koel sit onder andere van die koel sit die garage deur of die motorhuis se deur getref. So ek het 'n rekonstruksie gedoen van van die trajek en my rekonstruksie het gewys laat Chrisani waarskynlik half uh, gebukkend uh, gesit het. So daar het ook 'n uh, bloude koerant gelê. 'n nou, bloude koerant gelê, so hy het waarskynlik gekniel of gesit en om vinnig deur die koerant te lees. Volus het verbygekom. Hy was op die stadium besig met eh uh, observasie gewees. Ehm um, dit is maar tipies wat die mense doen. So jy observeer eers 'n paar keer wat wat die bewegings van van jou van die persoon is wat wat jy die eh uh, slypmoorde wil uitvoer. So hy was besig met observasie gewees verby die persoon gery, verby ehm um, Krishaniese woning gery. En toevallig gesien dat die oorledene in die oprig was hy het die wapen die mur wapen gevat naderloop twee skote geskiet en veilig boopom gestaan en weet twee skote uh, dit was die waarskynlikheid die skote wat hom die kop getref het so was twee lyfskote gewees waarvan van die koele die derde lyf gegaan so het nader gestap die twee skote die twee kontakskote geskiet daar was twee skote wat wat baie naby geskiet was twee kontakskote en in sy kar geklim en weggejaag van die tonnel af met om um, daai stadium het die buurvrou eh uh, die noodnommer van die polisie geskakel. Daar's uitkyk gegee vir die voertuig, sy het 'n baie goeie beskrywing van die voertuig gegee en soos dit eh uh, ongelukkig vir die beskuldigde uh, Wallace was daar op die stadium 'n polisievoertuig in die nabyheid van van Don Park gewees en die polisiemonade het vooraf gekom hulle hulle het gesien dit is 'n voertuig wat lyks met 'n enkel persoon a, enkel manspersoon in die voertuig hulle het die persoon gestop en hulle het die wapens by hom gekry die moordwapen so die moordwapens in beslag geneem so ja dit was ongelukkig vir vir uh, vir Valus dit um, s'n sliepmoordpoging of sy sliepmoord nie baie goed uitgeloop nie en uh, wat sy arresteer gewees. En hoe benader jy as polisiebeampte of as forensiese deskundige so 'n tipe toneel? Is dit vir jou maklik om eintlik dadelik te sien wat min of meer daar gebeur het? Hoe gaan jy te werk om die hele toneel weer op te bou? Herkonstruer. Ja. Dit is 'n proses van wat mense deurgaan, so dit is 'n proses van stappe wat jy volg. Ehm um, dit help nie om op 'n toerniel te kom in te gryp met te los nie so dit is 'n groot ding van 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 'n toerniel van 'n toerniel ondersoek om stelselmatig om stelselmatig uh, in te kom en om die regte mense so stelselmatig op die toerniel te hê wat belangrik is is natuurlik altyd is om die toerniel te dokumenteer en foto's te neem want ek het eintlik baie keer 4 5 jaar later op 'n op 'n op 'n saak wat wat 'n paar jaar later al voorheen plase vind dit. En dan is die enigste eh unieke inligting wat jy het, is maar jou fotos en die opmetings as ook die dokumentering wat jy gedoen het op op die toneel op baie stadium. En vertel my verder van hierdie saak Lukas, wat het julle na nou hierdie gedoen? Wat was jou werk geweest? Wat moes jy vir hulle bewys het gebeur? Hoe daar was natuurlik ook die beskuldigdes en a uh, Clive Dubois het natuurlik ook die wapen gevat. Daar was 'n uh, redelike beplanning om die wapen te hê. Uh die wapen is op die stadion ook kaapte gevat na 'n wapensmatu om uh, knaldenber op die wapen te sit uh want op die lys daar was ook 'n lys saamgestel van van moelike uh van moelike mense in die of politieke mense wat in die vredesonderhandelingsproses Kluif Deluoe het gedink wat dit is die onderhandelingsproses wat wat tydens uh, 93 gevolg het dit was nie voordelig vir vir die land gewees nie Was dit basies maar so 'n hitlist Dit was hitlers as word Engels as jy hitlers geweest daar was 'n aantal mense dit is ook nie net ANC en en SKP mense se name nie daar was ook natuurlik die Nasionale Party uh, mense soos Willie de Klerk sy naam was op die lys daar's 'n aantal mense wie se name op die lys was so uh, ongelukkig eh uh, Chris Hanies se naam was blykbaar nommer 1 op die lys gewees. So hulle hulle uh, adresse en in mense se name was op die lys gewees. So het eh uh, Clive de Villiers natuurlik ook nou die wapen die wapens na eh gafs natuurlik uh, gevat na 'n wapensmit toe. Eh uh, die wapensmit wat nie betrokke was nie. So hy het maar basies die knallimper op die wapen gesit en die wapens terugbring Pretoria toe of of uh, Johannesburg toe waar die wapen natuurlik nou vir die beskuldigde gegee was en hy het natuurlik nou aangegaan om die beplanning van die, van die moord te doen, observasie te doen in Swaan. So, so, so een van my een van my uh, pligte was om om na die wapen te kyk hoe effektief so 'n knaldemper sal wees. So ek het uh, heelwat toets ges, geskiet. Saam met die knaldemper moet jy natuurlik ook gebruik maak van subsoniese rondes. So subsonies beteken dit is dit is patrone wat as jy die patroon so vuur sal dit laer as die as die snelheid van klank wees. So jy moet saam met die knaldemper moet jy natuurlik nou ook soos ek sê subsoniese ammunisie gebruik. So so daar was ook hulle het natuurlik ook nou subsoniese rondes ook iewers in die hande gekry en dit was ook saam met die die wapen die knaldemper aan aan die beskuldigde uh was oorhandig om die moorde dan te pleeg. Verduidelik my, hoe gaan mense te werk om te bepaal van watter afstand 'n uh, skoot afgevuur is? Is dit ook deel van wat jy moes doen en wat jy moes bewys? My bewyse of of my onder, uh, onderskootings gedoen het, s'n natuurlik ook nou nodig wees om die daar's ook ooggetuies gewees. Ehm um, dit gebeur soms dat ooggetuies se oor swak is of hulle sien nie mooi nie, so ehm um, Die met ooggetuies wat met my gebeur. <laughs> Oog, ooggetuies se observasies natuurlik, uh, hulle lê aan skok, daar skok, ehm, um, dis afstand wat hulle kyk. So, hulle kan natuurlik ook bietjie bylaas om nou meer in die media, om mis, miskien meer nou al meer aansien te kry in die media en so aan, so hulle neig daai baie kere om subjektiewe getuienis te gee. So dis seker dan moeilik om altyd net die woord van 'n ooggetuie te vat. Ja, hoewel ehm um, oogtys is gewoonlik geloofwaardigheid, so die geloofwaardigheid van die ooggetye moet, moet natuurlik bevestig word deur die hof. Daar is natuurlik die enkel getye beginsels wat die hof op werk. So dis altyd goed om om uh, ooggetye so getuienis te bevestig deur wetenskaplike of forensiese getuienis. En dis waar jy inkom. Dis waar ek inkom, ja. So in in die geval wat my bevinding was, daar is twee, daar's skote wat buite kryd afstand geskiet was, met almore 'n wapenlaatkruit wanneer die wapen gevuur word word daar ook kruitresidue wat by loop uitblaas en wat op die oorledenes klere beland of op sy vel. So daardeur kon ek, ek gesê het daar's twee skote geskiet wat buitekrand af buitekruit afstand was dit was verder as so ongeveer so meter gewees. En dan is natuurlik dan hy nader gekom en daar was twee skote wat in kontak uh, met 'n kontak met die oorledenes vel gevuur was met alwoorde die wapen die loop van die wapen die trompf van die wapen was in kontak met die vel gewees toe die skoot geskiet was. So dis baie naby. Dit was baie naby, ek weets ja. Dis gemerk goed met 'n wapen wat in kontak met die vel is, daar's natuurlik baie as, soos kruitverswarting, daar's verskeuring gasgasse wat in die vel inblaas en uh, ja, dit dit was tipies die Dit wat ons gesien het in die lijkskou eh vir lijkskouing wat wat postmortem wat gehou was, is dit wat ons waargeneem het. So hierdie patrone los bepaalde merke wat dit vir julle moontlik maak om te sien of is van baie naby af gedoen of hierdie was van baie ver af. Dit dit is korrek geweest. So my getuienis het eintlik ook ehm um, die getuienis van dink dit was mevrou Harmse geweest, die buurvrou wat wat 'n hoof oor die hoof, hoof ooggetuie was sait nie fisies gesien toe toe die persoon geskiet was nie die oordene geskiet was nie maar sy het gesien hy het nader geloop uh het op 'n stadion geskiet sy het skote gesien sy het gesnel stap nader en sy het skote gehoor en uh die oordene was ongelukkig daar was 'n voertuig in in, in die oprit gewees so die moord het baas plaas gevind in die voorkant van van die voertuig maar sy het gesien sy het gesien hy het nader geloop daar skote geskiet sy het weer skote gehoor en hy het weggeloop in watter ry einde van jou rol in hierdie ondersoek. Nee, ek het natuurlik ook gaan getuienis lewer in die saak. Die getuienis in enige saak is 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 die uh proef van verboddings of die Engels sal sê sal in jou getuienis lê wees wat jy wat jy moet lewer. Dit is waar jy getoets word want jy stap in 'n hof in en daar sit gewoonlik 'n paar advokate. In die saak was regter Elof was die hoofregter gewees van die tyd. So regter Elof het voorgesit en daar was 'n so baie 'n uh, moeilike aanklaer geweest, Klaus von Lires. Dit was 'n baie moeilike oom geweest, goeie aanklaer. So ehm um, het my heel wat gekruis verhoor voor die saak want dit so gereed gesê dit was 'n baie blinke belangrike, belangrike saak in, in die geskiedenis van Suid-Afrika geweest het en ons kon nie bekostig laat die saak misluk in die hof nie. So ons moes bewys laat, die bewysstuk wat ons op toneel gevind het wel verband kan word met 'n uh, Warus se wapen. Daar het hulle ook 'n uh, ontstekingsresidu op die hande, so Walus het dit wel handskoene aangetrek, maar daar was ontstekingsresidu op die hande van van Walus gevind en die wat handskoene, die handskoene was aan sy besit gevind gewees. Wat is daai? Hoe beland dit op jou vel as jy dan nou handskoene aan het? 'n uh, Ontstekingsresidu kom van die slagdoppie. So die kruit wat wat op 'n wat op 'n olenen gevind word kom van die dryfmiddel of die kruit wat brand in die doppie, maar die ontstekingsresidu kom van die slagdoppie. Eh uh, die slagdoppie bevat behaasies 'n springstof wat die kruit in die doppie aan die brand steek. Uh, Ons tekensresidu word gewoonlik op die hande van van die persoon wat die wapen vir gekry. Daar sal ook op die liggaam as dit naby is kan dit daaroor ook op die liggaam van die oordene gevind word, maar in die geval is dit noodsaaklik dat mens kyk na die hande om te bewys laat die persoon Wiso ander positief wat beteken dat die persoon die wapen afgevuur het of moulik kon afgevuur het. En is hulle op jou hande beland as jy dan nou soos wat hy sy handskoene aangetog het. Goed, die handskoene was getoets geweest vir ontstekingsris die nie sy hande nie. O, wow, okay. So, so gelukkig het hy dit nog in sy besit gehad anders sou mens nie dit waarskynlik nie met hom kon verbind het nie of sou hulle dit wel kon doen. Ja, natuurlik die Ons tekenresidue is is maar los particles wat op 'n persoon se hand is. So oom, oomlik as hy oomlik as hy sy hande sou was of sy hande afvee teen sy broek, dan is die ons tekenresidue weg. So dit moet, moet gewoonlik binne 'n uur geneem word. Uh so gou as moontlik geneem word, maar as die persoon sy hande se so gewas het, dan is dit weg. Dan dan sal hy nooit wat kom bewys het dit dat dat hy self die wapen af afvuur het nie. Dus so dit is dan hoekom dit so ja. belangrik is om so gou as moontlik alle bewyse van almal op 'n toneel in te samel. Dis skou ek ja, die beskuldigde moet onmiddellik ehm um, eers uh, ondersoek word vir, vir enige leiderare. Ehm um, so ja, dit dit moet die beskuldigde word word eerste ondersoek vir, vir leiderare op die beskuldigde natuurlik hoofspoed bloed ook ehm um, as jy op skoon skitter word uh, daar's bloedspatseltjies uh, mikroskopiese bloedspatseltjies wat wat terugblaas wat op die persoon se hemp ook gekry word of so op sy klere gekry word. Maar in die geval is hy gearresteer ehm uh, binne 'n paar minute en is die wapen, die moordwapen en in die handskoene en alles was by hom gevind gewees. Hmm, word dit uiter aard vir julle dan bietjie makliker maak. Dit dit is makliker vir die ondersoekkompte en in vir, vir die laboratorium. Ek weet wanneer die wind weer hier gesê, daar was geweldige druk op op die laboratorium geweest om om korrekte bevindings te maak. Enige van die uh die, die ANC vrygestel uh, vrygestaan om die bewysgewe te herondersoek. Maar die laboratorium het, het so goeie ondersoek gedoen wat die ANC al die politieke mense was baie beïndruk geweest met met die ondersoek wat ons gedoen het. Ehm um, dit moet dan natuurlik ook so gesê het dat dit altyd objektief gedoen geweest het. Ehm um, geen politieke druk uh opte deskundige moet moet 'n um invloed om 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 'n verkeerde bevinding te maak nie. So my bevinding of die laboratoriumse bevinding op die uh ontstekingsreside die die bloed ehm um, die waarnig die bevinding wat ons gedoen het was objektief geweest en en korrek geweest. So uh, hulle kon te enige tyd kon die mense die die bewysstukke oorsee gestuur het vir heronderzoek en hulle sou vir by die skaduwe bevinding uitgekom het. En dit is dan ook wat jy gesê het jy lê vandag steeds doen is jy doen onafhanklike objektiewe ondersoeke en sou iemand julle aanstel as die verslag nie in hulle gunstel nie is dit hulle keuse of hulle dit gebruik of nie maar julle julle doen die ondersoeke om om nie na iets in iemand se gunste bewys nie. Dis correct ons, ons praat altyd van höhere hootnis, so ons is nie 'n uh, höhere hootnis nie so ons sien 'n objektiewe objektiewe bevindings. Ehm um, baie keer die bevindings wat ons maak bring self 'n uh, nuwe feite na voor baie keer. Ehm um, ek was nou betrokke ook by ander sake in Namibia gewees eh uh, waar my ondersoek ook meer feite aan die, aan, die, aan die dag gebring het wat wat ek in my verslag genoem het. So ja, nee, ons is ehm um, dit is natuurlik ook die beginsel van van Weskou eh Wiskoe ons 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 maatskappy wat ons het wat ons bedryf is dat ehm um, ten alle tye gee ons diskundiges objektiewe wetenskaplike getuienis. En jy het uiteraard op baie ander sake ook gewerk. Lukas, Chris Hanie se saak was, soos jy sê, was 'n een eenvoudiger ondersoek. Dit was natuurlik 'n massiewe saak geweest. Waarskynlik ook al baie ander grie tunele gesien, grie moorde ondersoek. Vertel my bietjie bly hierdie goed by jou. Toe ons vroeër gesels het, het jy vir my gesê daar's sekere goed wat jy nie eers kan eet vandag nie net omdat dit jou aan sekere middels herinner wat jy gele gebruik om julle ondersoeke te doen. Vertel my bietjie meer van hoe spooksake by jou, as ek dit sou kan sê, en en hoe beïnvloer dit jou tot vandag toe en hoe hanteer mens dit? Ja, mens euh, leer natuurlik, dit is maar so 'n gebrek. Mens leer deur die jare leer mens maar om dit te verwerk en saam te lewe daarmee. So dit is nie iets wat jy jy gaan nie noodwendig by die uitkomende van die mense jou familielede vertel wat in die saak gebeur het nie. Hulle staan uit af van die saak, weet jy was betrokke geweest by goed maar 'n uh, persoon gaan gaan nou nie fyn detail vir jou familie vertel nie. Elke diskindiges diskindiges is, uh, diskindig is natuurlik blootgestel aan post-dramatiese stres. En soos ek ek verstaan van van posttraumatiese stres is ook jy kry 'n uh, uh, eenmalige uh, voorval vo kan kan posttraumatiese stres veroorsaak, maar aanhoudende blootstelling aan die klas van van uh, trauma's kan natuurlik langdurige uh, skade veroorsaak op deskundiges. Ons het ook wel 'n redelike aantal de deskundiges gehad wat wel posttraumatiese stres probleme gehad het die meeste sorge wat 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 die meeste mense skud is maar waar kinders vermoor is, maar kinders gedood is en waar kinders op gewelddadige wyse doodgemaak word. Baie keer van uh die familiemoorde is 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 regtig erg waar die hele familie uitgewis is. Baie keer ook die plaasaanvalle wat wat hele hele families uitgewis word. Uh sou ook kan mense ook nie verstaan waar 'n pa of 'n ma natuurlik ehm uh, hulle eie kinders vermoor nie. En vertel my bietjie meer van goed wat vandag steeds saam met jou is, buite die sake wat jy wat so verds in jou geë is. Jy het vroeg vir my gesê net ek sal graag wil hê moet dit met die luisteraars deel is dat jy nie eers soute na sy chips vandag kan eet nie. Vertel my bietjie van dit. <laughs> met die ondersoek uh met die afstandsbepaling ondersoek gebruik ons uh chemikalie wat onder andere ook asynsuur bevat. In so 'n waar waar ek so 'n ondersoek doen, um dan die blut laate geweldige reuk in jou neus na um, as jy die bewysstuk die kleringsstuk word ondersoek met die chemikalieë en dit bevat onder andere 'n uh, soutsuur of sout asynsuur en bevat onder andere asynsuur en saam met die bloed veroorsaak dit 'n geweldige reuk so mense um, dra natuurlik jou beskermende klere dra wat uh, wat jy dra maar nog steeds die die reg probleme altyd in jou neus. So en ja, dit is 'n uh, wonder ek sout en nasin eh uh, koos by dit kom dan uh, dan dink ek terug aan die kledingstukke wat ek ondersoek het, dan sien ek altyd die en dan dink ek terug aan die aan die bloederige klere wat wat ons ondersoek het in tydens ons forensiese ondersoeke. Netter afsluiting. Hoekom dink jy is forensiese bewyse en forensiese ondersoeke so belangrik vir misdaadondersoeke en ek meen vandag sit ons eintlik met 'n groot tekort aan forensiese deskundiges in 'n land wat die misdaadsyfers so ongelooflik hoog is. Baie van my kollegas het maar die pad oorsee gevat vir ehm um, uit verskeie verskillende redes. Ons het ongelukkig geweldige eh uh, goeie forensiese mense deur die jare verloor wat oorsee is. Baie van die mense is deesdae laboratorium supervisors en werk nog steeds oorsee. So baie van die topmense het oorsee gegaan. En dit is eintlik een van een van van Weskou se beginsels wat wat ons wil doen is om probeer om mense op te lei in die forensiese veld. Wat ook deesdae baie gebeur is dat baie getuies baie getuies word baie keer veral in die las van drak sake en daar's baie sake wat wat getuies deesdae gedreig word. So getuies, hulle uh, weet Ehm um, getuies is nie altyd bereid om getuienis te gee meer in houwe nie want hulle weet hulle hulle familie en hulle self word ook bedreig deur deur die eh uh, deur die kriminele. So wat deesdae gebeur is so die mense gee getu, uh, geen getuienis nie en dan is, dan kan nie 'n persoon skuldig bevind word nie. So uh, die houwe spandeer al hoe meer tyd of ehm um, maak uh, die getuienis van die forensiese deskundiges raak al hoe meer uh, van belang in houwe om skuldigbevindings te, te kry. Baie dankie Lukas. Ek waardeer dat jy met ons gesels het en voordat ek julle groet, wil ek graag ook net aansluit by iets waaroor Lukas met ons gesels het en dit is die resekort wat daaraan forensiese reskundiges in die land is. Nou Marula Media het onlangs 'n beriggie oorgedoen waar ons spesifiek gekyk het na forensiese die tekort aan forensiese patoloë in Suid-Afrika. Nou, ons het met Prof Ryan Bloementhal vir hierdie hierdie berig gesels en wat hy met ons gedeel het is eintlik 'n skokkende syfer. Hy het vir ons gesê dat daar in die VS byvoorbeeld 5 patellofe elke miljoen mense nodig is. In Suid-Afrika wat soos soos hy dit regsêe endemiese onnatuurlike doodslas het, is daar 6 forensiese patellofe vir elke miljoen mense nodig. Dit beteken dat Suid-Afrika met sy bevolking van sowat 61 miljoen mense, minstens 330 van hierdie kenners behoort te hê. Verlede jare het daar egter net sowat 50 forensiese patoloog in die openbare sektor gewerk. Die syfer verwys spesifiek na forensiese patoloog wat deur die Raad vir Gesondheidsberoepe van Suid-Afrika gesertifiseer is en by die Raad geregistreer is. Nou nie tenmin sê dit vir ons dat daar regtig 'n groot tekort aan deskundiges in die land is en en dat dit waarskynlik een van die groot redes is hoekom sake so sloer, hoekom hierdie hierdie goed nie afgehandel word nie en ons sit beslis met 'n reëse tekort in die land. Maar skakel volgende week weer by ons in vir nog 'n episode van Koelbloedreg.